As jy al tussen Christene was, het jy waarskynlik al gehoor van die idee van 'n persoonlike verhouding met God, wat verskillende dinge in die Bybel kan beteken, soos om God as 'n vriend te hê, of jou vader, of dalk jou leermeester. Maar daar is een spesifieke manier waarop die Bybel praat oor hierdie verhouding, wat jy oral vind, maar vreemd genoeg praat ons nie so baie daaroor nie. En dit is die idee van 'n vennootskap met God. 'n Vennootskap. Soos om saam met iemand te werk om 'n doel saam te bereik. Reg, en dit is eintlik wat jy in die begin van die Bybel sien. God skep hierdie goeie wêreld vol potensiaal. En dan stel God hierdie unieke wesens, mense aan as sy vennote, om meer en meer goedheid uit al daardie potensiaal voor te bring. Maar die mense wil nie 'n vennootskap met God hê nie. Hulle rebelleer en probeer om 'n wêreld te skep op hulle terme. So hierdie gebroke vennootskap is die Bybelse verduideliking vir hoekom ons vasgevang is in 'n wêreld van korrupsie en onreg en die tragedie van die dood. En dis nie asof daar net een of twee mense is wat hulle rug op hierdie verhouding gedraai het nie. In die verhaal van die Bybel het almal die vennootskap met God verbreek. Wat God dus doen, is om 'n kleiner groep mense te kies en hy sluit 'n nuwe vennootskap met hulle wat 'n verbond genoem word. In 'n verbond maak God beloftes en vra dan in ruil daarvoor sy vennoot om sekere verpligtinge na te kom. Die doel van dit alles is om op een of ander manier hierdie verbondsverhouding te gebruik om sy vennootskap met almal te hernie. Nou, daar is eintlik 4 kere in die Ou Testament wat ons vertel word dat God 'n verbondsverhouding initieer met Noag, Abraham, die nasie Israel en koning Dawid. En dit is hierdeur dat God 'n verbondsfamilie vorm, waarin alle mense uiteindelik genooi sal word. So, kom ons kyk hoe hierdie werk. Die eerste een is met Noag. So, in hierdie verhaal het God sopas die vloed gebring om die wêreld van die mensdom se korrupsie te reinig en Noag en sy gesin is die enigstes wat oor is. En so sluit God 'n verbond met Noag en sê, luister, ek weet dat mense sal aanhou om boos te wees, maar ten spyte daarvan gaan ek hulle nie weer so vernietig nie. In plaas daarvan sal die aarde hierdie betroubare plek wees vir ons om saam te werk. Goed, so wat moet Noag doen? Niks. Wat so interessant is van hierdie eerste verbond, is dat God beloof om getrou te wees, al weet hy dat mense nie sal wees nie. Die volgende keer wat ons God 'n verbond sien sluit, is met 'n man genaamd Abraham. God kies hom, beloof hom om te seën, vir hom 'n groot familie te gee, met baie grond waar hulle kan floreer. En in ruil daarvoor vra God vir Abraham om hom te vertrou, en sy gesin op te lei om te doen wat reg en regverdig is. En die hele rede vir hierdie verbond is dat God sê dat hy op een of ander manier sy seën aan alle families van die wêreld gaan bring deur hierdie een familie. So dit is Abraham. Die volgende keer wat ons sien hoe God 'n verbond sluit, is wanneer Abraham se familie tot die stam van Israel groei. En hierdie verbond is met die hele stam. God vra hulle om 'n stel wette te gehoorsaam, wat riglyne is om goed te lewe as 'n gemeenskap van God se vennote. En as hulle dit doen, dan beloof God om hulle te seën en dat hulle 'n volk sal word wat hom dan verteenwoordig aan die res van die mensdom. So dis die verbond met Israel. Die laaste verbond is met koning Dawid. Ja, die stam van Israel het 'n groot nasie geword wat deur Dawid regeer word. En God vra vir Dawid en sy nageslag om met hom saam te werk deur Israel te lei om die wette te gehoorsaam en te doen wat reg en regverdig is. En God beloof dat een van Dawid se seuns eendag sal kom om God se koninkryk van vrede en seën oor al die nasies uit te brei. So, dit is die 4 verbonde wat God sluit om sy vennootskap met die hele wêreld te herstel. Maar hier is wat gebeur. Israel verbreek die verbond. Hulle aanbid ander gode. Hulle laat verskriklike onreg toe en so verloor hulle hul land en word in ballingskap gedwing. So dit lyk hopeloos. Maar gedurende hierdie tyd het Israel se profete gepraat oor 'n dag wanneer God hierdie verbonde sou herstel, ten spyte van Israel se mislukking op een of ander manier. Ja, hulle het dit die nuwe verbond genoem. En dit is eintlik wat so interessant van Jesus is. Hy word in hierdie verhaal bekendgestel as die een wat al hierdie verbondsverhoudings vervul. Ons word vertel dat hy van die familie van Abraham is en daarom sal hy die seëninge van daardie familie na die hele wêreld bring. Ons word vertel dat hy die getroue Israeliet is wat in staat was om werklik die wet te gehoorsaam. En ons word vertel dat hy die koning is uit die nageslag van Dawid en so gaan hy te werk om God se koninkryk van geregtigheid en vrede na almal uit te brei.
Dit is regtig merkwaardig vir een ou. Ja, en wat dit uitlig, is miskien die mees verrassende bewering van alles wat door hierdie man gemaak is. Dat Jesus nie bloot mens is nie, maar eerder dat God mens geword het. En God het dit gedoen om daardie getroue verbondsvennoot te wees, wat ons allemaal gemaak is om te wees, maar gefaal het om te wees. En so deur Jesus het God 'n weg gebaan vir enige iemand om in die herniede vennootskap met hom te wees. So Jesus roep mense om hom te volg en om deel van hierdie nuwe verbondsfamilie te word. En ten spyte van hulle mislukkings is Jesus daartoe verbind om van hulle vennote te maak wat al hoe meer getrou word. Die verhaal van die Bybel eindig met 'n visie van 'n ten volle herniede wêreld, vol goedheid en vrede. En daar is hierdie herniede mensdom in vennootskap met God, om sodoende die goedheid van sy skepping uit te brei. En dus is die einde van die Bybelse verhaal in werklikheid 'n nuwe begin.